waarmee hulle Jesus in die krib toegedraai het, dit was nie 'n sentimentele detail nie. Dit was eintlik 'n voorskou. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons geliefde stories op hulle kop, ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Die eerste doek, 'n baba in 'n voerbak. Die laaste doek, 'n liggaam in 'n graf. Die eerste hout, 'n krib. Die laaste hout, 'n kruis. Die eerste besoekers, herders. Die laaste besoekers, vroue by 'n graf. Alles aan Jesus se geboorte wys na sy dood. Nie omdat God morbied is nie, maar omdat hy radikaal ernstig is oor liefde en bevryding. Daarom kan jy nie Bethlehem losmaak van Golgotha nie. As jy net 'n baba sien, mis jy die koning. En as jy net die koning sien, mis jy die lam. Ons is lief vir die kribstorie. Dit is sag, dit is mooi, dit is veilig, maar die kruis pla. Daar is bloed, verwerping, onreg, stilte, maar die evangelie sê jy kan nie Jesus omhels sonder sy kruis nie. Die krib nooi jou na die kruis, want die een wat gebore word vir jou, sterf ook vir jou. Waarom? Want liefde gaan verder as sentiment. Liefde neem skuld, liefde dra pyn, liefde kies om te sterf sodat jy kan leef. Die krib sê God is met ons, die kruis sê God is vir ons. Stel jou voor, jy was daar op beide plekke, in Bethlehem, en jy sien hoe die asemwolkies in die koue lug slaan, in Golgotha, en jy sien hoe daar dieselfde asem wegraak en verdwyn. In die stal kom God naby, op die kruis dra God menslike afstand, in die krib slaap die wêreld, by die kruis skud die aarde. Bethlehem vertel ons dat God ons nie van ver af red nie. Golgotha wys dat hy ons red om naby te kan wees. Wat is die nuwe groei vir hierdie nommer 1 netwerk vir jou lewe, waarvan jy deel is en waar jy ook jou deel gee? As ons net 'n Kersfees geloof bou, sal ons mense vol warmte hê, maar nie vol van transformasie nie. Maar as ons die krib en die kruis vashou, sal ons mense vorm wat weet hulle waarde lê nie in prestasie nie. Gelowiges hê wat nie skrik vir lyding nie. 'n Kerk wees wat nie net mooi wil wees nie, maar betekenisvol. 'n Netwerk hê wat kan lei en leef met hoop. 'n Teologie hê waarin liefde nie net voel nie, maar optree, want die lam in die krib word die lam op die kruis. En daardie lam word 'n ewige lewe in ons. Miskien is jy vas in 'n kribseisoen. Alles nuut, sag, breekbaar. Miskien is jy vas in 'n kruisseisoen. Alles pyn, verlies, stilte. Maar in Christus is daar altyd 'n derde toneel. 'n Oop graf, 'n asem en 'n splinternuwe begin. Bethlehem is nie cute nie. Bethlehem is die eerste skaduwee van Golgotha en Golgotha is die eerste sonstraal van 'n nuwe skepping. Tot môre. Mooi loop.